Clamate! Sofie, jou f*** wat bliksem, jy reis soos a*****, hè? Jy reis soos a*****, jy kan nie nabij aan my hand. Jy kan nie, jy, ek het jy f*** flikkele aangesit, jou f*** gemor. Ek is te nabij aan jou. Jy het my lig gesien. Ek is te nabij, ek is te nabij aan jou. Ek maak jou f*** vrek. Ek sê jou, jy moet nie met k*** kom nie. Jy is te nabij aan my. Fok, is dit af jou k***. Jy is te nabij aan my en jy indicate. Ja, ek is geen indicate, jy was f*** ver weg van my, ek bliksem jou f*** dood. Jy was nie ver genoeg. Jy was nie ver genoeg nie, jy was verkeerd. Ek was drie lengtes voor jou. Dit was nie drie lengtes nie. Dit was nie drie lengtes nie. Jy het vinnig gevoel. Dit was nie drie lengtes nie. Drie lengtes jou poes, man. Dit was nie drie lengtes nie. Drie lengtes jou poes. Ek sit jou drie lengtes in jou gevreet in mekaar. Dit was nie drie lengtes nie. Ek sal jou eerst drie lengtes korter maak. Meneer, jy was verkeerd en ek sê maar net, jy is nou op Facebook live, smile vir ons. Smile. Hey! Wie het gesê jy mag een foto van my neem? Ek mag het doen. Wie het gesê jy mag een foto van my neem? Hey naam man, dis my eiendom. Wie het gesê jy mag een foto van my neem? Dis my eiendom. Ek sê jou f***ing foto. Jy gaan dronk toe meneer. Jy gaan dronk toe. He hit me on my face with that stick. So what are we supposed to do, people? You get called a whatnot, and well, I don't know why his daughter's recording. I'm assuming it's his daughter. I don't know why she's recording me. I just want to make sure that he knows I'm following him. But he smacks me with this massive stick in the face. That's his face. I hope you saw him saying "ought not." What did you say? Okay. Sorry. Okay. All right, guys. I think we've seen enough. Time to do something about this. It's not a cool attitude, and I think it reflects a lot of what's happening in South Africa. It's sad, but it's true.